Lukas 2 verse 25 tot 38. Hier sien ons Jesus, die baba, se inseëning, wanneer die ouers hom na die priester bring vir die ritueel. En dan wanneer die priester Jesus sien, besef hy wie dit is. Hy besef dis die beloofde Messias, die gesalfde van God. En dan sê hy hierdie wonderlike woorde: 'n lig tot verligting van die nasies. Jesus is 'n lig tot verligting van die nasies. As Christus in ons woon, as Christus in ons lewe teenwoordig is, dan moet ons skyn. Dan moet ons die lig wees vir die nasies. En dan moet mense soos motte na lig aangetrek wees. Ons hoef dan nie eers te gaan soek na verlore mense nie. Hulle sal na ons kom. Maar dan moet ons werklik die lig wees. Dit is amper soos die liedjie wat ons so gereeld sing is en wat die kinders so goed ken. Laat my skyn vir Jesus. Kom ons doen dit vandag.